En welkom in ons deel van de geestelijke vorming. Ons is nu bij deel 16 en ons thema is getuienis. Ons moet getuies wees, sê die Heer, hy stuur ons uit om getuies te wees. En ons is getuies. Elkeen wat met die Heer in een verhouding is, is een getuie. Kom ons lees gou eers daarvan in Lukas 24, recht aan die einde van Lukas, waar die Heere sy disciples uitstuur, sê hy die volgende, vers 46, daar staan immers geskryf dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan en dat in sy naam bekering tot die vergeving van sondes aan alle nasies verkondig moet word. Julle moet by Jerusalem begin en getuies van hierdie dinge wees. En kyk, ek sal die belofte van my Vader na julle stuur. Julle moet in die stad bly totdat julle met krag uit die hoogte toegerus is. En dan gaan Lukas voort in sy tweede geskrif, namelijk Handelinge met precies dieselfde thema, en daar in die eerste hoofstuk, as mens die twee geskrifte van Lukas saamlees, is het net die volgende hoofstuk dan, in Handelinge 1 vers 8, herhaal hy dat Jesus gesê het, julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, en in Judea, en in Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. So, kom ons gesels 'n bietjie oor wat het beteken om getuies vir Christus te wees. En ons twee vrae wat ons moet beantwoord in die eerste plek, wat is 'n getuie, en dan hoe kan ons getuies wees? Nou, wat betref wat een getuie is, vir my werk het die beste om een getuie te verstaan as dit wat ons in een hof sien gebeur. Daar word immers ook getuies geroep. So, in die hofsaak word al die inligting ingewin en sekere getuies word geroep, ook getuies, om te sê wat het gebeur. En van daardie ooggetuie word net verwag dat hy of sy precies sal sê wat hulle beleef het. En toe hulle daar kom, toe was het so, en toe was het so, of hierdie persoon het dit gesê, en daar persoon het dat gedoen, en sovoort. Hulle taak is om precies te sê, wat hulle beleef het, en dis al. Hulle taak is nie om die hof te ooreed van een sekere saak nie. Dit is die verdediging en die aanklaarse werk. Hulle taak is ook nie om sekere fenomene te verklaar of verduidelik nie. Dit is die taak van expert getuies wat ingeroep word om agtergrond te verskaf aan die hof. Die ooggetuie moet eintlik wegbly van daardie dinge en hy moet bloot sê wat gebeur het, maar hy moet het presies sê. En dan is hy verdaag. Nou, as ons dit kan verstaan, dan word het eintlik maklik om 'n getuie te wees. Dan kan ons verstaan dat almal wat met die Here in 'n verhouding is, het iets om te sê. Want ons het 'n belewenis van die Here. Ons kan baie maklik sê, maar hoe beleef ons die Here? Waarom glo ons? Wat is 'n verhouding met God vir ons? Hoe werk dit vir ons? Hoe werk dit as dit met ons moeilik gaan? Hoe benader ons ons probleme? Wat is gebed vir ons? Hoe dra geloof ons deur? Is maar net jou eie story. En in daardie sin is almal van ons getuies. Almal van ons is nie noodwendig evangeliste nie, want in die skrif is die gawe van evangelis is eintlik iets anders. Dis die een wat kan gaan ooreed en gaan redeneer en gaan oorhaal en mense tot bekering kan bring. En baie getuies is ook evangeliste. En soms kom ons in die situasie dat die Here vir ons so iemand gee met wie ons kan werk. Maar oor die algemeen is ons eintlik maar net getuies. En dis dat oor daardie getuie wees dat ek vandag wil deel. So, wat is 'n getuie? Getuie is iemand wat maar net sy story vertel. Gaan vertel bloot eenvoudig jou story. En is al wat nodig is. Jy hoef nie 'n kursus te doen nie. Alhoewel daar uitstekende kursusse is. En daar is Contagious Christianity, daar is EE3 en ook op ons webruimte is daar 'n baie oulike uitreik kursus wat jy kan volg. En 'n metode en 'n benadering om jou story koherent oor te dra.
Nou kom ons by die tweede vraag. En dit is, hoe getuig ek? So, in die heel eerste plek moet ons sê, getuig maar asseblief eers sonder woorde. Nou, daar is heeltemal te veel mense wat by die werk vertel wat 'n groot Christen hulle is, maar dan terselfde tyd is hulle ook nou deel van die skindergroepie of hulle steek lyf weg of is maar van daai duck and divers wat vroeg loop en laat kom en lang breaks vat en so voort. So een of ander ou saint, ek kan nie onthou of het nou Augustinus was of Franciscus en of het ook iemand anders was met aanhalings, raak dinge soms bietjie algemeen, maar een of ander ou saint het gesê, jy kan nie na 'n plek toe gaan om te preek as jou reis daarheen nie ook 'n preek is nie. Of was het Augustinus wat gesê het, wees te alle tye 'n getuie vir Christus en as het nodig is, gebruik ook woorde. So, in die sin moet ons heel eerste sê, jou lewe moet getuig. Laat jou lewe die getuie wees. Ek sê soms dit so om. Moenie vir my sê dat jy 'n Christen is nie. Ek sal vir jou sê of jy 'n Christen is. Ek sal die getuie wees van jou Christenskap. Ek kan na jou lewe kyk en ek kan sien daar is iets aan die gang, daar is iets anders. En as jou lewe vervul is met die Heilige Gees, daar gaan daar iets wees in jou, daar gaan 'n liefde wees, daar gaan omgee wees, daar gaan iets in jou oë wees, daar gaan iets in jou werksetiek wees, daar gaan iets in jou integriteit wees. Maar ek sal kan sê, is jy 'n Christen of nie? Leef so 'n lewe. Besluit om 'n goeie getuie te wees met ander woorde en sê niks. Dit is ons vertrekpunt. Maar dan in die tweede plek is daar ook 'n ruimte vir woorde. Dit is nogal belangrik dat ons ook gereed sal wees om wel iets oor die Here en oor ons geloof te sê. En ek hou die meeste van hoe Petrus dit stel. En hy skryf in 1 Petrus 3, moedig hy hulle aan, en daar sal sê hy dat hulle moet getuies wees, maar hy stel dit so, eerbiede Christus as Here in hulle harte, soos 1 Petrus 3 vers 15 en 16. Altyd gereed om julle te verantwoord teenoor elkeen wat van julle rekenskap eis oor die hoop wat in julle leef. Doen dit egter met beskeidenheid en respek en met 'n goeie gewete, sodat die wat buite is ensovoorts ons nie sal beswadder nie, met ander woorde, met die regte lewe. So wat sê Petrus hierso? Hy sê, wees altyd gereed met 'n antwoord. As iemand van jou rekenskap eis van die hoop wat in jou is, met ander woorde, as iemand vir jou sê, wat is dit met jou? Wat is anders aan jou? Hoekom is jy soos jy is? As daardie vraag na jou toe kom, of ons kan dit breër stel, as die gesprek na Christus toe draai, dan kan jy gereed wees met 'n antwoord. Hy sê, wees altyd gereed. En dan sê hy, doen dit met beskeidenheid, doen dit met respek, wees sensitief. Moenie die bulldozer wees of die Bible basher, of dit is nie die manier hoe ons siele vir die Here wen nie. Argumente wen nie werklik waar nie siele vir die Here nie. 'N bekering is nie gelyk daaraan om 'n argument te verloor nie. 10-1 het jy iedere persoon weggestoot. Ek is soms baie bekommerd oor die persone wat ons wegstoot, meer so as die mense wat ons nie aangetrek het nie. Al twee is belangrik. So, wees gereed. Kry jou story agter mekaar, wil ek sê. En dis die eerste punt daar. Ek wil 5 dingetjies noem. Nommer 1, wees gereed. Nommer 2, vertel net jou story. Jy hoef net jou story te vertel. Vertel hoe jy dit beleef. Ons het nou reeds daaroor uitgewy. Wat beteken dit vir jou? Hoe beleef jy dit? Onthou, daardie getuienis wat jy het, is onweerlegbaar. Niemand kan sê jy dit nie beleef nie, want jy het dit beleef. Dit is jou werklikheid, dis jou realiteit, dis die waarheid. Jy kan maar met vrymoedigheid sê, dis soos jy dit beleef. Niemand kan daarteen stry nie. Vertel jou story van jou verhouding met God, dis al. Dan in die derde plek, sluit aan by waar die Here reeds besig is in daardie persoon. Onthou, die Heilige Gees klop reeds aan jou harte.
Die Here is reeds bezig om te roepen en te trekken. Allemaal is niet op die plek van bekering, nie, maar sluit aan daar waar die Here bezig is. Maar die persoon het reeds een geloof van de aard. Hij gelooft dingen over God of uit de filosofie. Allemaal uiteindelijk de theologie in die sin. Hij denkt over dingen. Hij het een geloof. Hij het een opinie over God. Oor geloof, oor christenskap, oor die hemel, die eeuwigheid, die dood, die sin van die leven. Heel eerste wees maar sensitief vir waar hy is. Praat met hom, vraag hom uit, stel belang, hoor hoe hy dinge sien. Kan nie net een inrichting gesprek wees nie. As jy wil jy maar na jou luister, moet jy tenminste die bedagsaamheid hê om ook na hom te luister. En dan soek die gapings waar die Here bezig is. Daar waar daar duidelijke tekens is dat hij op zoek is naar God, want hij is op zoek naar God. Anders zou jij niet in daar die gesprek geweest zijn. Soek voor daar die gaping, sluit aan daar. Zeg dan ja, weet je, terwijl je praat van die kerk of van jou, van christenschap, weet je hoe ik het zie? En dan ga je terug naar jouw story. Onweerlegbare getuigenis. Dat Jezus leef. Dit is die derde punt. Sluit aan bij waar die Here bezig is en wees sensitief. Dan in die vierde plek, vertrouw die Heilige Geest. Ja, die Heilige Geest is die een wat jou bekrachtig om een getuie te wees. In Jerusalem en in die hele Judea en Samaria en oral, waar jy is, dit wil sê bij jou werk en bij jou huis en als je op vakantie is en so voort. Hy stel jou in staat, maar hy lei jou ook. Hij zal jou leiden en hij zal voor jou wijs. Wat is wijselijke gesprek? Wat is onwijs? Wees verantwoordelijk. Maar maak staat op je Heilige Geest. Dit betekent ook dat jy nie, elke persoon hoeft niet van totaal atheïst tot bekering geleid te worden in een gesprek nie. Allemaal is eenvoudig niet bij daar die punt nie. Baie keer skuif onze persoon net nader. En onthou dat ons niemand tot bekering kan brengen. Dit is die werk van die Heilige Geest. Ons werk is om getuies te wees. Ons werk is om te bewys dat hierdie dinge die waarheid is. En so kom een persoon nader en word hy oper en oper en oper. So, as iemand nie een oorgawe maak nie, is jy nie een mislukte getuie nie. Jy was dalk een baie goeie getuie. Nou die persoon is nou ryper, is nou oper, verstaan nou meer. Is meer gewillig, beleef meer van de behoefte. So, jy doen goeie werk. Los dit by die Here. Hy red die mense, en hy werk in hulle harte. En dan in die vijfde plek, wees maar baie vrymoedig en nooi mense uit. Weet je wat is die groot behoefte in vandagse wereld, vooral in die stad, is eindelijk gemeenskap, verhoudings, om aan een groep te behoort. Mense is eenzaam. En wat die Here gedoen het op sy reis, toe hy op die aarde was, was om mense net te nooi. Kom net saam, kom saam. Eindelijk toe hy sy disciples genooi het, was hulle nie een werkelijk gelovig, nie een nie. Hulle het een sekere behoefte gehad en een sekere gereedheid. Een sekere plek om te kom. Maar, hy sê vir Petrus nog jare later, as jy tot bekering gekom het, op een stadium noem hy hom nog, Satan. So in die reis, in die saambeweeg, in die aansluit, in die liefde wat hy beleef, in die gemeenskap, in die selgroepie waantoe jy hom nooi in die diens, daar kom die behoeftige tot die besef dat hierdie dinge werk vir hierdie mense. So nooi hulle maar na jou, selgroepiese social toe, of nou, nooi hulle maar kerk toe, of wat ook al. Maar nie bekommerd wees dat jou kerk is nie die grootste kerk, en jylle band is nie die beste band, en dit gaan glad nie daar waar die mense, wat op soek is na die Here, kyk glad nie na sulke dinge nie. Hulle waardeer die aandag, hulle waardeer die liefde eintlik, wat hulle ontvang, hulle wil graag behoort. Weer eens kan jy die Heilige Geest daarop vertrou, as iemand dan nie weer wil kom nie, is heeltemal in orde, of as hy nie gereed is om te kom, nie heeltemal in orde, moet nie druk nie, en moet nie mense wegstoot nie. Maar wees een getuie.
Kom, ik stel het zo. Jij is een getuie. Wees een goede getuie. Wees een effectieve getuie. Voor Jezus Christus. Amen.